Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Jy luister na 'n voorlesing van ons reeks Glo soos 'n kind. Vandag se tema is verwondering. Ek noem dit die teenvoeter vir afgestomptheid. Psalm 8 vers 4 tot 24. Ek lees net vir jou hier een vers. Wanneer ek na u hemelruim kyk, die werk van u vingers, die maan en die sterre wat u gevestig het, wat is 'n mens dan dat u aan hom dink? 'n Mensekind dat u aan hom aandag skenk. 'n Kind kan minute lank na 'n ry mure of die tekstuur van 'n blaar kyk. Vir hulle is die wêreld nie 'n gegewe nie, maar 'n voortdurende ontdekking. As volwassenes kyk ons dikwels sonder om te sien. Ons sien bome as skaduwee of hout, die naghemel as 'n agtergrond. Ons wêreld het funksioneel geword en daarmee saam met ons geloof dikwels vervelig en voorspelbaar geword. Dawid se verwondering in Psalm 8 is nie 'n sentimentele emosie nie. Dis 'n teologiese herposisionering. Wanneer hy na die sterre kyk, besef hy nie net hoe groot God is nie, maar hoe onwaarskynlik God se liefde vir die klein mens behoort te wees. En tog is dit juis nie. Verwondering is die oomblik waar ons besef dat ons nie die middelpunt van die heelal is nie, maar dat die middelpunt van die heelal ons op die naam ken. Om te glo soos 'n kind is om verstaan en beheer te verruil vir die kuns van verwondering. Dis om te erken dat die skepping nie 'n hulpbron is wat ons moet bestuur nie, maar 'n geskenk wat ons mag geniet. Geloof begin weer lewe wanneer ons stadiger loop en toelaat dat die skoonheid van God se handewerk ons asem wegslaan. Maak nie saak hoe oud jy al is nie. Kan ek vir jou 'n vraag vra? Wat sou gebeur as jy vandag vir 5 minute na iets in die natuur kyk sonder om te dink aan wat jy nog moet doen? Probeer dit en kyk of jy God se teenwoordigheid daar vind. Net voordat ek saam met jou bid, herinner ek jou aan 'n paar tekste in die skrifgedeelte wat jy vir selfstudie kan gebruik. Kom ons bid saam. Skepper God, vergewe my dat ek so vinnig leef dat ek u handewerk miskyk. Genees my van my afgestomptheid en leer my om weer met groot oë na u wêreld te kyk. Amen. Tot môre. 'n Mooi dag vir jou.